Dis dan die produkte. Die produk van 'n wat se term? Binoom. Binoom twee term met 'n trinoom, wat my altyd vergeet. En jy's op die uitkyk want jy het dit nou net geleer vir daai spesifieke resepie. Wat om dalk by 'n som of verskil van derde mag te gaan uitkom. Maar jy moet eers kyk, is dit hy? Is hierdie die resepie? Ja, hy is. Hoe weet ek dit? Die eerste een kwadraat gee vir my x kwadraat. Die min 1 kwadraat gee vir my plus 1. En gemaal is dit minus 1x wat plus 1x geword het. Resep reg. So wat maak jy doen? Ignore daai drie term en sê nie, dis hierdie twee term se derde magte. So maal hom met homself 3 keer. X maal x maal x is x tot die mag 3. En min 1 maal min 1 maal min 1 is min 1, nie 3 nie. En onthou, as daai 'n minus is, sal daai altyd 'n minus wees. As dit daai resepie is. En as dit 'n plus was, gaan hierdie 'n plus gelei het. So jy het net tyd gespaar omdat jy gesien het dis die resepie. As jy dit nie gesien het nie, het jy 6 produkte gedoen, opgetel en nog steeds hierby uitgekom en dis 100% reg. As jy dit nie raak gesien het nie. Volgende enetjie is hy die resep. Ag, dan, so wat nou? Jy moet distributiewe wet gaan doen. So ons vat eers die A met al 3 en ons kry A maal 2 A kwadraat is 2 A tot die mag 3. A maal met plus A is plus A kwadraat. Want elke keer as jy daai somme doen, moet jy dink tekens getalle veranderlik is. Die teken is 'n plus maal 'n plus bly 'n plus. A maal A is A kwadraat want jy plus die eksponente bymekaar. Elke keer. Jy doen dit outomaties nou al, maar dis wat jy elke keer doen. Aan hierdie reëls. A maal met min 2 is net min 2. A, dan is ek klaar met die A. Dan gaan ek plus 3 distribute en ek kry plus 6A kwadraat, stem jy? Plus 3A minus 6. Gaan jy 6 punte kry vir dit? Nee, 10 teen 1 is 2, 2, 2, saam met mekaar. En nou vir jou antwoord. Al wat by mekaar getel kan word is die A kwadraat en die min 2A en die plus 3A. Daai 2A tot die mag 3 gaan ek nie weer vir jou 'n punt voorgee nie, want ek het ons geklaar vir jou punte gegee daarvoor. Nou tel jy op en jy gee vir my. Hoekom gaan ek eers vir die kwadraat en dan vir die A? Ek hou van dalende magte. As jy dit sou heeltemal shuffle is jy verkeerd. Nee, jy's nie verkeerd nie. Dis net goeie wiskunde beleid vir verder in jou wiskunde lewe om hom in dalende magte te hou. So daai gaan wees 1a kwadraat en 6a kwadraat gee vir my 7a kwadraat. Min 2a en plus 3a is plus 1a en jy mag maar 1 skryf as jy lekker kry daaroor. Maar dis nie 'n min en 'n plus gee 'n min nie. Dis wanneer jy maal. Ken jou reëls bymekaar. So, hierdie sommetjie sou bietjie meer getel het. En hy het maar 'n 4 term antwoord op, nie 'n 2 term antwoord nie, want hy was nie volgens die rig sê nie. Jy moes hom 6 keer uitmaal en dan tel jy die twee goeders bymekaar. So 10 teen 1 sal hy so 3 of 4 punte gekry. Nooit 1 2 3 4 5 6 7 8 punte nie. Hoe te veel vir daai dag. Dan kom ons by die volgende een. Dan kom ons hoop dit is weer my resep besig. Kom ons check. 5 a maal 5 is 25 a kwadraat. Plus 2 maal plus 2 is plus 4. Middelste term maal met mekaar gee plus 10a. Daar staan min 10a wat hy gemaal met 'n min sy teken vir. Ander, maar jy moet weet wat die resepie sê, anders jy koek vlot. Right. So as dit is, dan beteken daai vir jou niks verder nie. Jy weet net, as ek dit alles so gaan uitmaal het, sal dit hierdie ding se derde mag en daai ding se derde mag. Dis dis nie ek gooi hom weg nie. Ek weet die resep sal hom so laat uitwerk dat dit daai derde mag is. Nou goed, wat is die derde mag van 5? Die 15. Kyk, 5 maal 5 maal 5, ken jou derde magte. 1. 2 keer nog 3 is 8. 27. 64. 125. Ken dit, dan gaan jy baie vinniger deur die goed gaan en jou kalkulator is langs jou. 5 tot die mag 3. Plus gaan 'n plus, sorry, ek het vergeet van die A. A tot die mag 3
En dan plus bly 'n plus en 2 tot die mag 3 is nie 6 nie. Weer eens, dis een van jou derde magsgetalle ken hulle. As ek nou in die beurs moet gaan, wanneer ons nie baie lank van nou af by faktorisering gaan kom nie, dan gaan jy precies dit kry as 'n faktorisering som en jy gaan dit skryf. Dit is produkte, dit is faktore. En jy kan nie sonder faktore wiskunde doen. En jy kan faktoriseren, kan jy nie wiskunde doen. Right. Goed, kom ons kyk aan die volgende ene. Is hy die patroontjie? Maar mag daar twee term ook aan die rechterkant staan? Ja. Moet ek my hoors kry? As jy lekker kry, maar die twee term het nog steeds die recept saam in die drie term. Want dis hy gekwadreer wat daar staan. En min 7 gekwadreer wat daar staan. En gemaal is min 14p plus 14p. Moet nie tyd mors om goed oor te skryf nie, maar vir ek oefeninge vir jou huis en om jouself mooi op trek te kry, doen dit maar. Maar dis die punt waar. Maar dan moet jy nou net nie vergeet, dis die twee term wat jy moet sal gaan kry, jy sê, derde magte. So die derde mag van 2p is? 8p tot die mag. En die derde mag van min 7, min ons ken hom. Minus 3, 4, 3. Ja. Kijk, nou meeste ons ken tot by 5. Calculator, 7 tot die mag 3. No problem. Ok. En ek is klaar. Juffrou, wat gebeur met daai? Niks gebeur met daai nie, onthou. Eintlik moet jy 6 sommer gedoen het, opgetel het, hy gaan nie by uitkom. Maar omdat jy die trik ken, kan jy sommer net vir die antwoord uitkom. Die twee term tot die magte, 3. Raai, die volgende ene? Sorry. So, 6 term. Amper, maar not quite. Want 3x maal 3x, yes. En I am ook nie. Hy is op neer staan nie. Was hier net y of was het y kwadraat? Was het kwadraat? Ok, so hy het amper gelijk of hy werk. Ek het op verkeerd afgeskuif. Maar die middelterm is min 3x y wat plus op. Maar jy kan nie gaan sê, kom ons maak om met 3 nie. Nou moet ons weer gaan uitmaal. En dan tel hy bietjie meer. Kyk ook na die puntetelling. Dit geef jou gewoonlike aanduiding. Hier in 4 punte kan dit nie som in verskil van derde mag te wees nie. Ok. So kom ons van die 3x en ons maal om met elke ene. Stapie vir stapie. Tekens is plus. Getalle is 27. Die veranderlike x en x tot die mag 2 is x tot die mag 3. Want wanneer jy maal in die grondtal is die selle, hou die grondtal plus die exponente. Dit raak boring. Maar is die selle ding oor en oor en oor. As jy foute maak, so moet jy nie die reels ken. 3x maal die tweede term. Weerens is dit 'n plus en die getal is 18 en is x maal xy wat x kwadraat. Y is, want jy tel eksponente by my, kar as jy maal. En 3x maal plus is weer 'n plus 3 xy kwadraat. Daar is niks wat ek kan doen. Ek skryf dit maar net langs mekaar, want hier staan 3 maal x maal y kwadraat. Ek kan dit nie eenvoudig nie. Dan moet ek die min y in almal gaan distribute. So eerstens is dit 'n min 9x kwadraat y. Dan sit ek met 'n min 6 xy, al y is xy ook draad. Jy kan nie die kwadraat sit waar jy wil jy lekker kry nie. En hou dit in volgorde alfabeties. En 'n min maal 'n plus is 'n min y maal y kwadraat is y tot die mag 3. En nou is dit nie klaar nie, my gelyksoortige terme x kwadraat y en xy ook draad, wat jy highlight met jou highlight pen, so jy kan sien. So daar by net wat hy was, dit is 'n derde mag. Sien nie dit? En hier ene is 'n derde mag. Maar dis nie die verskil of som van derde magte, omdat die resepie nie gevolg was nie. In volgorde, nou wat jy met eerste kom? X kwadraat y of xy kwadraat? X kwadraat y vir 'n rede. Want hy moet, nie is mos nou x'e en y'e. Die x'e is besig om in dalende magte te gaan, die y'e gaan in stygende magte gaan tot by uit tot die mag. 3, weer 'n bietjie tegnies. Ek gaan glad nie eers daan dink om 'n punt vir jou af te trek as jy die twee ongeruil het hierso. Glad nie. So, x kwadraat y plus 18 en min 9 gee plus 9 x kwadraat y plus 3 en min 6 gee min 3 x y ook. Draad en is so 4 punte in die sakkie, produkte.
Vervoudig. Wat is hier om te doen? Exponente. Nee, wat is dat nou? Wat is hier om te doen? Vergelijkend. Nee. Dis maal uit. En die hapie sê maal uit. Wat is een maalsom is hier? Distributieve wet. Wat is een maalsom is hier? Foil. Foil is eigenlijk ook maar distributieve wet, maar dis een maalsom. Die plus voor is nie so bad nie, maar ek het jou geleer, as daar een plus staan, skryf in elk geval eers weer die hakkie. As hy een min is, moet daar hakkie daar wees. So, kom ons doen die foil, en dan gaan ons hom eers uitmaak. Hierdie gaan ek nou begin en sê, dis x mal x is x koop, draad, en x mal 1 is x. Right? Hier sit ek met x mal x is x kwadraat. First, my inner is plus x, my outer is plus 2x, my laaste is plus 2, en jy weet ek hou van F-I-O-L, so wat maak het saak of die 2 nou omgeruil was? Dit geef vir my 3x, en ons gaan allemaal daarby uit. Omdat het een plus is, is al eindelijk geen nut vir die hakies, maar jy sit om daar, dan gaan jy nie foute maak nie. So daar gaan net een oorskrywer uit plaasvind. Nou jy kan ons nou maar al die 2 van elkaar vertel, wat is nou fout met die juffrou, dat sy dit nog nie doen nie. Solang ek het net op jou einde doen, dan is dit fijn. Vroeger of later moet dit gedoen word, ek kan nie dit nie optel nie. En die ding wat jy voorstaan, en jy kan nie besluit, kom ek doen daar som op sy eie, kom ek doen daar som op sy eie, stikkie, nou nog gooi ek allemaal saam nie, nie. Elke stap is gelijk aan die volgende stap, is gelijk aan die volgende stap, is gelijk aan die antwoord wat ek gaan lees. Wat moet jy nou doen? Gelijk, soortige termen. So, x kwadraat is, x kwadraat is? Nie x vir die 4 nie? Moet jy mekaar op die weet tel. Jy is bezig om gemeens gelijk soortige termen by mekaar te tel, so jy tel die koeficiënte by mekaar. As jy maal, dan tel jy die x koeficiënte by mekaar. Jy moet weet wat gaan waar. Alright, dan gaan ek by die x'e. Die x'e is 4x, ek stem saam. En die getalle? Want daar is net 2, so is jy, hy staan alleen en dis die antwoord. Maar stappie, dis stappie, want iemand in jou lewe het jy geleer van Barnes, nee, van, of betuigens in die laarschool, leer HV, DV, wat ook al, jy moet weet die volgorde van die bewerkings is. So jy moet eers maal, en maal, en as jy klaar is, kan jy by mekaar tel. Jy kan nie besluit, ek wil nou al, ek weet nie hoeveel jy het gedoen, ek nie maar goed is by mekaar getel het nie. Right. Sal ek die volgende sommetjie. Ek het al in die verlede vir jou gesê, as jy kyk na die som, besef dat hierdie moet eerste gedoen word, toekom, want dis maal. Nee? En hierdie moet eerste gedoen word, want dis ook maal. Maar meer nog as net maal, kwadrate kom op eerste. En een kwadraat beteken die 2 moet in 2 hakies geskryf word. En dan gaan ek sit met 'n foil. En dan gaan ek eers die laaste ene distributief inmaal, net soos hier ook. Jou kies, daar is een kies, ek sê vir jou, jy kies om eerst die minus 3 voor te hou, en dan doen ons die foil. Mag jy nou min 3 inmaal? Ja, jy mag, maar dan weet jy dit recht doen. As jy wil inmaal, mag jy net by 1 van die hakies ingemaal, en dis waar jylle van die bus afval. So hou die min 3, doen die foil hakies, en dan daarna gaan ek om inmaal, is allemaal by. So kom ons doen die foil, x mal x is x kwadraat, min 2x, plus 7x, of andersom, maak die saak nie, en minus 14. Dit gaan dan geen, nou doen ek precies wat ek nou vir jou gesê, jy moet nie doen nie, moet nie een som doen, maar ek gaan dit nou recht maak. Al wat nou nog met die ding moet gebeur is, maal om met een min 3. Maar kan ek nie eerst al by mekaar tel nie? Dis fijn, doen dit nie. Om eerst te sê, die 2 by mekaar getel is plus 5, x, nou het ek het nie gedoen, ek het om eerst uitgehaal en toetel ek het by mekaar. Hoor wat ek vir jou sê. Jy het een alternatieve manier om te skuif, dis perfect recht. Jy kon het eerst uitgemaal het, die min 3 met die 2, die min 3 met die 7, en dan nie goed by mekaar getel het, ek gaan nog steeds skuif wat ek hier gaan kry. As ek het nou gaan inmaal, gaan het wees min 3x kwadraat, min maal een plus is een min, 5 maal 3 is 15x, min maal een min is een plus, en 14 maal 3 is 42 is ek raak. Maar jy kan dit nie so doen nie, jy moet stapie vir stapie doen.
Daai volgende sommetjie beteken dan min 2x kwadraat moet nog eers twee hakies geskryf het. Dan tyd het gespaar het ons eintlik maar net daai hakie twee keer gaan uitskryf, nê? Daarbo. Maar uitskryf moet jy vir hom uitskryf want jy gaan foute maak as jy dit nie doen. Dis nie x kwadraat min 1 nie. Maar plus 1, maar dis dan nog steeds verkeerd. As ek dit gaan uitmaal, weer het ek 'n keuse. Daai is 'n hele maalsom op sy eie, maar sien jy daai minus skeuwe van mekaar. Jy moet eers die FOIL gaan doen en dan gaan jy distributief inmaak. Wie moet dit vir jou sê? Jy moet weet dat daai gaan eers gemaal word en dan gaan ek distributief inmaak. Right. So ek hou eers weer die min 2x kwadraat hierso en dan gaan ek hê x maal x is x kwadraat min 1x en min 1x en min maal min is a plus 1. En ons maal distributief uit en ons kry min 2, x tot die mag, 4, dis in hengse loop van die selwe ding oor. Maal die tekens, maal die getalle, maal die veranderlik is deur die eksponente op te tel. Right? Min maal die plus, ach, min is a, plus, hierdie keer het ek nou anders omgedoen, sien jy wat ek gesien het, ek het nou daar opgetel nie. Nou het ek het eers opgetel, voor ek uitgemaal het. Mag ek? Hoor wat ek vir jou sê. Jou som gaan nie stapie vir stapie vir stapie presies soos jou maatjie en soos juffrou Sinnelyn. En dis fine. Hierdie kind het besluit, hy wil nie nou al optel nie. Hy gaan nou minmaal en sê, dit gee vir my minmaal en min is 'n plus, 2x tot die mag, 3. Daai is ook 'n plus, 2x tot die mag, 3. Ander kind het eers opgetel en nou sy antwoord al klaar, plus 4x tot die mag, 3. En dis fine. Solang ek dit op die ou einde by die antwoord gaan uit. Nou sê ek nie, jy kan baie keer eers plus en dan maal nie, nie, dis nie wat ek sê nie. Die wette moet daar wees. Maar of jy eers hier geplus het voor jy hier die ding ingemaal het distributief of nie, dis waar jy keuse het. Alraai. So. Hengse som wat nou op die ou einde 1 2 3 4 5 6 daarmee ter knees slaan, nie, sorry, of ek vergeet ek dat daai min min maal plus is 'n min. 2x tot die mag, 2 amper het ek hom gemis. Want ek het ons 4 terme daar gehad en ek moet 4 antwoorde hier hê. Maar ek moes eintlik al lank al daai opgetel het, maar is alright, so laat ek dit net nou doen. OK, nou tel ons op. Wat is die hoogste mag as jy like wat juffrou laat? Dan sit tot die mag 4. Maar wat staan dan nie voor? Min 2x tot die mag 4, want hy is die enigste maatjie. En miskien wil jy dit uitkrap net om jouself te wys ek's klaar. Dan kom die x tot die mag 3. Wat hoeveel is? Plus 4. X tot die mag 3. Maar jy tel net die koëffisiënte by mekaar. Jy sê nie x tot die mag 3 en x tot die mag 3 by mekaar getel is x tot die 6 of ek weet nie wat nie. Dan se klaar met daai. Dan kom ek by die x tot die mag 2. En daar is minus 3 van hulle en daar is minus 2 van hulle, so daar is minus 5 van daai selfe goed. X tot die mag 2 is net optel, jy kan ek so dit dan met mekaar hê. Koëffisiënt, is dit stil? Dan kry ek laastens my, nee, nog nie laastens nie, my x wat net min 15x is. En al wat oor bly is die plus 2 en 40. Reg? Hengse som of getalling? Ek kom jou van 10 tel, maar gaan nooit maksimum sal so 6 of 7 wees. So sê jy nie so wil daar vir eintlik win, 20. Ja.